Daar is baie verskille, skeiding en dwaalleer binne ons geloof en binne ons kerke. Dit kan een van twee redes wees, luister baie mooi. Of een van ons luister nie na die stem van die Heilige Gees nie, of ek en jy dien nie dieselfde God nie. Die kaap word van die koring geskei deur die stem van God. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak en nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Ja, maar Koert, Jesus het die misdadiger aan die kruis vergewe. Jesus het gesê, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Sy genade is vir my genoeg. Weet jy hoekom Jesus dit vir die misdadiger kon gesê het? Weet jy hoekom? Het jy al ooit vir God, vir Vader, vir God gevra? Kom ek gee vir jou die antwoord. Jesus het onbeperkte gawes van die Gees, van die Heilige Gees af ontvang. Hy kon sondes vergewe, hy kon demone uitdryf en hy kon besluit wie hemel toe gaan en wie nie. Hy was die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel, God by ons. Vir hom was en is niks onmoontlik nie. Ons kry ons gawes, ons opdragte van die Heilige Gees af volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Ons moet mekaar kan bedien met ons geestelike gawes. Moenie met jou broek op jou knie gevang word nie. Die Satan is baie slinks. Hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Wees opreg soos duwe, versigtig as 'n slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie met God kan praat nie. Jy moet die stem van die Heilige Gees binne jou hart kan hoor. In gees moet jy met God kan praat. Dit is so belangrik. Jy moet sy opdragte, bepalings kan gehoorsaam. Die Bybel is jou fondament, jou riglyn en jou kompas om die ewige lewe te kan behaal. Doen God nou wonderwerke en tekens? Natuurlik, beslis. Hy is gister, vandag, môre altyd dieselfde. God bly in beheer, goed of sleg. God het altyd die laaste sê, hy is nie 'n verloder nie. Baie, baie belangrik. God doen ons steeds wonderwerk. Dis hoekom ons partykeer bid sonder dat 'n persoon bevryding gedoen het. Of sonder by bid ons en die Here doen ons steeds wonderwerke wat die Here daai persoon genees en aanraak. Hy doen dit nog steeds. Hy's gister, vandag, môre altyd dieselfde. Ek luister, my liewe broer en susters, skus, ek praat baie, maar ek is amper klaar. Ek luister na nog 'n preek hier oor Paasnaweek. Volgens hierdie geestelike leier straf God nie glad nie. Volgens hom sal die finale dag van oordeel eers plaasvind as Jesus weer kom. So volgens hom straf God glad nie. God is liefde, God is genade, God straf nie, God kan nie toornig word nie. Jesus het al ons sondes op hom geneem. Hy het in ons plek gesterwe. Foute maak ons almal, maar vir almal is daar genade. My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi na wat ek vir julle gaan verduidelik. Luister baie mooi. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kristus se koninkryk. Alles hier buite gaan oor die siele van die mens. Daar is 'n groot geveg aan die werk vir oorwinning tussen die twee koninkryke. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en bepaling van sy woord lewe nie. God kan ons nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree nie. God kan ons ook nie beskerm as ons self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. In Job 1 en Job 2 kan jy lees hoe Satan God se kinders aankla en regte opeis in die hemel. Die genade troon van God is ook daar vir ons om genade te ontvang vir ons sondes. Maar jy kan nie in sondes wil lewe en dink God gaan jou nie straf nie. Natuurlik gaan hy jou straf. Natuurlik gaan hy vir Satan reg te gee om jou aan te val. God het nie witbroodjies nie. God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy is 'n Christen beteken glad nie dat God jou kan sal kies nie. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. As God nie straf nie, waar kom siektes dan vandaan? Waar kom moorde, verkrachtings, diefstal, verdrukking en so voort dan vandaan? Hoekom onttrek God sy seën, sy vrug en hand van beskerming oor al ons kerke en lidmate tydens die COVID-19 epidemie? Satan het geestelike regte oor ons land en ons mense, want die Bybel word verdraai en geswaai om by menslike behoeftes in te pas.
neekoord, alles gaan oor genade. Jesus het klaar die prys betaal. My liewe broer en suster, as ek dit moet glo, kan ons al die Bybels in hierdie land, in hierdie wêreld op een hoop gooi en aan die brand steek, want ons almal gaan hemel toe. So ek kan 'n satanis, 'n homoseksuele, 'n reder, 'n egbreker, 'n moordenaar, 'n verkragter, 'n dief, 'n afgoddienaar ensovoort wees. As ek in Jesus Christus glo, gaan ek hemel toe. Hoe absurd, hoe absurd. Onthou, Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet ook dat Jesus die Seun van God is. Maak dit dat hy hemel toe gaan, beslis nie. Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Die woord sê hart en duidelik, gaan uit en sondig nie meer nie. Moenie opsetlik in sondes bly lewe nie. Daar staan geskrywe, die Here gee hierdie skrifte wie om vir my te gee dat ek dit lees vir julle. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes en die geldgieriges en bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Alright, dit is sulke goed wat ons mense nie inneem nie. Ons verstaan nie. Ons wil nie, as jy begin tig te regwys vir man, as jy vals of jy oordeel of jy dink jy is beter of jy is hoogmoedig en al die tipe dinge. Hier gee die woord vir jou, verwyder die slegte mense onder julle uit. Galasië 5 vers 19 tot 21 gee die Here ook vir julle. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onseelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risie, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al die dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die Bybel doen die praatwerk. Nie ek, ek lees dit uit die Bybel uit. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig het hom nie gesien nie en hy ken hom. Die liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig en die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, die Heilige Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik, die kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, ek weet nie wat, die duiwel sit vir ons almal ore aan. Johannes 3:36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Hart en duidelik. Dis die Bybel, dis is die Bybel wat hy praat. Gaan lees bietjie Deuteronomium 28. Kyk wat staan daar. Wanneer vervloek God te land en wanneer seën God te land? Kyk dan na Suid-Afrika. Kyk na enige demokratiese stelsel hier buite, 'n stelsel waar die hemelse God met aardse gode gelykgestel word, 'n stelsel waar alles wat sleg is goed gepraat word en alles wat goed is sleg gepraat word, alles onder die vaandel van menseregte. Julle slaap, die Satan sit vir julle almal ore aan. Julle sê God straf nie. Ek was baie geseend en voorspoedig volgens wêreldse uitkyke hier buite. Ek het van die beste karre gery en die mooiste huise gebly. Ek het geld gehad. Ek het polisse gehad. Ek het medies gehad. Ek het baie gaan uit eet.
vakansie hou, jag en visvang. Ek het alles gehad wat 'n jong man begeer het. Ek het my besigheid verloor, hoekom? Want ek het rondgehoer, egbreek gepleeg, gesuip, geld onder die tafel gemaak, dwelms gebruik, pornografie gekyk ensovoorts. Ek was rassisties. Ek het ander mense gehaat en hulle soos honde behandel. Ek het my vrou en my kinders nie waardeer nie. Ek het gevloek soos 'n matroos. Ek was wetteloos. Ek het gejaag soos 'n besetene. Ek het geen respek vir wet en orde gehad nie. Ek praat nie eers vandag van my regering nie. Ek het nooit my Sabbatdag geheilig nie. Geld was my God. Ek was 'n skande van 'n Christen. Ek het my God se naam in oneer gebring. God het mense gebruik en mense toegelaat om my tot 'n val te bring. Dit was my eie dwaase keuse en besluite gewees. Ek kan nie vir God kwaad wees daaroor nie. Terwyl dit met my goed gaan, sou ek nie bekeer het nie. Ek sou in die hel beland het. God laat vir Satan toe om my tot 'n val te bring, omdat hy vir my lief is. Dit is hoekom God straf. Dit is hoekom hy dit toelaat. Mense sal nie bekeer terwyl dit met hulle goed gaan nie. Maar kom daar noodlot op hulle pad of dit gaan sleg met hulle, dan bekeer hulle en draai terug na die Here toe. Kyk na jou Bybel. Lees jou Bybel. God het volke en nasies op hulle knieë gebring deur oorlog, hongersnood, verdrukking en pes. God sê byvoorbeeld hy sal ons beskerm van enige siektes. Hy sal ons bewaar. Nou hoekom bewaar God ons nie? Hoekom sterf tientalle Christene elke dag aan kanker, COVID, AIDS ensovoort binne ons hospitale? Kyk hoe word ons verkrag. Kyk hoe word ons vermoor, verdruk, besteel, gehaat. Julle weet nie waarvan julle praat nie. Ons dien die grootste God in die hele wye wêreld, maar kyk hoe lyk ons land, kyk hoe lyk ons mense. Om Engel Baggen sê 80% van hierdie land is almal Christene, maar nie almal is committed nie. En dit is absoluut, absoluut die waarheid. Kyk die droogtes in die Kaap. Kyk die verspoelings in KwaZulu-Natal. Kyk al die brande, al die natuurrampe soos tornado's, haal, kou en bonatuurlike hitte. God praat met ons, maar die mense wil nie luister nie. Kyk hoe lewe ons. Kyk hoe hoer ons rond. Kyk al die homoseksualiteit, kyk al die egskeidings, kyk al die afgodsdienste en valse gelowe, kyk al die Sabbatdag onheiliging, kyk al die diefstal, verkrachtings, moorde, kyk al die aborsies, kyk al die haat. So kan ek aangaan vir ure. Dink julle God is trots op ons? Nee, my liewe broer en suster, die profeet Jesaja het die mensdom goed en reg opgesom. Daar staan geskrywe, hoor die woord van Jesaja. Hy het ons almal, hy het die mensdom goed en reg opgesom. Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en tog niks verstaan nie. En kyk en kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk, hulle oor toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Die groot probleem is, ons mense wil God speel, dis die probleem. Ons wil God se werk vir hom doen. Die eie ek moet in beheer wees. Ons word verkrag, vermoor, besteel, verdruk, gehaat, vervloek ensovoort, deur wie weet ons almal. Maar niemand vra hoekom God dit toelaat nie. Tientalle mense het hulle lewe verloor in KwaZulu-Natal. Baie mense het alles verloor. Niemand vra God hoekom hy dit toelaat nie. Daar is droogtes in die Kaap. Niemand vra hoekom God dit toelaat nie. Ons wil eerder self God speel. Ons wil eerder self duisende rande spandeer op kos en verblyf en water ensovoorts. Baie mense, my liewe broer sitter, is absoluut waar. Baie mense soek jou geld. Hulle soek nie Jesus Christus nie. Hoekom sal God hierdie ramp oor KwaZulu-Natal toelaat en dan nie weer van sy eie kinders en finansies gebruik om dit weer reg te maak en op die been te bring? Dit klink mos nie reg nie, man. Dit klink mos nie soos ons God nie. Ons God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid en ongehoorsaamheid nie. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Kyk na al my vermanings en waarskuwings op staan op Jesus, stand up for Jesus. Die dag as dit gebeur, dan onthou julle vir my. Gebeur gaan dit gebeur, of ek nog lewe of nie lewe nie. Ek vat volle verantwoordelikheid vir alles wat ek gesê het. Die Here in die hemel is my getuie. Baie van julle is gewaarsku. Hier's kragtig.
uit hierdie Bybel, hier is 'n kragtige voorbeeld in God se Bybel, wat aan elkeen van julle bewys, dat God wel straf. Hoor jy wat ek sê? Ek sê dit weer. Ek gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee. Hier is 'n kragtige voorbeeld in God se Bybel, wat aan elkeen van julle bewys, elkeen van ons, dat God wel straf. Luister baie mooi, God gee dit weer vir my, om vir julle te gee, luister baie mooi, daar staan geskrywe, 1 Korintiërs 11, vers 27 tot 32, luister baie mooi, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here, maar elkeen moet eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet, en uit die beker drink, want hy wat eet en drink, sonder om te besef, dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister baie mooi. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getugtig, gestraf, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Hard en duidelik. Die woord praat hard en duidelik, my liewe broer en suster. Tyd om te bekeer en terug te draai na die Here toe.